Moenie die woordeerediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te praat oor hoe kan ek en jy een word met die leiding van Christus. En ons het elke dag 'n woordjie waarop ons fokus. En hierdie woorde was eienskappe van Jesus se lewe, hoe hy een geword het met die Vader se plan vir sy lewe. Is groot woorde, woorde wat jou laat lei. Is woorde soos vergewe mekaar. Wees lief vir mekaar, dink aan mekaar, luister na mekaar. Vandag se woord is net so groot, is iets van kom ons dien mekaar. Hoor hierdie woorde van Jesus, Matteus 20:28. Die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om diens te lewer. Wow, dit klink soos 'n politieke speech. Ons is hier to serve the people. Wanneer laas jy gelag as jy daai woorde hoor? Want jy weet, ag, ons is hier vir onsself. Niemand dien iemand anders ter nie. En ek het soveel stories, voorbeelde, net van hoe mens eintlik uiters selfsugtig leef in ons eie gemeente. En ek sê hierdie liefdevol. Die aircon blaas op iemand en dan roep hulle een van die herders, predikante en sê, sit net die aircon af, hy blaas op my. Dan sê ons, om jou sit 50 mense wat warm kry. Wat van jy skuif net, sodat die aircon aan bly, sodat almal kan afkoel. En as hy jou plaas, skuif jy. Hoekom moet die aircon afgesit word, hoekom skuif jy nie? Dan is mense kwaad vir ons, van, dis my gemak, ek wil hier sit, en hier waar ek sit, dan moet nie een aircon op my waai nie. Waaroor gaan het? It's all about me. En hierdie woorde wat Jesus sê, ek het nie gekom om gedien te word nie. Ek het nie gekom vir my gemak nie. Ek het gekom om op te staan en op 'n ander stoel te gaan sit, sodat die hele gebou bietjie kan afkoel, as die aircon my plan. So kan ek vir jou duisende voorbeelde noem, waar my lewe net gaan oor my gemak. En Jesus sê, in leidingstyd, kom ons kyk waar kan ons mekaar dien. Kom ons kyk waar kan ons opoffer. Kom ons kyk waar kan ek die minste wees. Kom ek kyk waar kan ek iemand anders se gerief en gemak bo myne stel. Groot woorde, nê? Groot uitdaging. Maar dis die idee van leidingstyd. Kom ons kry challenges. Hoe kan ek een word met die diensbaarheid, die hart van Jesus? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons vandag om net bewus te raak van ons eie gefokuste selfsug, ons eie gemak, ons eie plesier, ons eie ek soekie lewe, my way, en iets van die hart van Jesus. Ek het nie gekom om gedien te word nie, ek het gekom om te dien. Help ons daarmee, laat ons een word met die lyding, die suffering van Jesus, en kom ons kyk waar kan ek vandag iemand dien. Dankie daarvoor, in Jesus naam, amen. Goed gaan, sien jou weer.